Skole Kook, gebring deur Tygervallei, geborg deur Spar Weskaap, Institute of Culinary Arts, ICA en Feedum. Die derde provinsie waar ons vir jaar kook is die Weskaap. En die eerste skool waar ons gaan kook is by die Hoërskool Hottentots-Holland in Somerset West. Om vir my te help beoordeel vandag is Elmarie Lou van Feedum en Selwyn Oktober van ICA Chef School in Stellenbosch. Die twee spanne vandag is die Spar Weskaap span, Ashen en Charlize. Die Feedum span, Anastasia en Amy. Julle moet vir ons enige resep moet beesvleis maak. Vang die ouma se gegeurde soute en Golden Reef milling meal moet deel uitmaak van julle resepte. En ons sê groot dankie aan Spar Weskaap wat ons bestanddele vir ons borg. Is julle reg om te kook? Ja. Nou kom ons gaan kook. Ek het vandag die verbruikerstudie onderwyser Anna Lood gevra om ons te help beoordeel. Spar Weskaap span se kos lyk heerlik. Kom ons proe. Ek dink hulle vleis is op 'n perfekte stadium gaar gemaak. Die kors van parmesaan en biltongsout wat hulle rondom die vleis gebruik het, gee dit regtig 'n goeie geur. Die Feedum span se bordkos lyk net so lekker. Kom ons proe. Ek weet dat die sesamiesade op die galumi, hy is bietjie oordonderend, maar hy werk eintlik baie goed met die argertjie wat in die beesrol gesit is. Ons het heerlik geproe en nou is dit tyd vir terugvoer. Spar Weskaap span, julle kos het so mooi op die bord gelyk. Feedum span, julle het vir ons gewys dat filet hoef nie noodwendig in 'n porsie te kom. Jy kan dit plat slaan en jy kan 'n gereg maak. Hulle kry elkeen wat gekook het 'n geskenksak van Spar Weskaap. Die wenners kry 'n likosei potjie plus 'n R250 geskenkbewys wat jy by enige Spar in die Weskaap kan spandeer. 'n Verrassingssak van die ICA Chef School in Stellenbosch. 'n Pragtige nutsakkie met 'n rysbeker van Feedum. 'n Resepteboek van die ATKV Oorde. 'n Wonderlike Funky Ouma geskenksak met hulle nuwe verpakking van sout in 'n blikkie. Baie wheat meal van Golden Reef Millie. En die wenners vandag is die Spar Weskaap span. Hartlik geluk. Dankie aan Mercedes Benz Mamesprie wat vir ons veilig op die pad hou. Ons sien julle volgende week by 'n volgende skool.
Skolekook, gebring deur Tygervallei, geborg deur Spar Weskaap, Institute of Culinary Arts, ICA en Feedem.